Daar was 'n koning in Israel met die naam Ahab. Die koning het nie die God gedien nie, maar 'n afgod met die naam Baal. God was baie kwaad. Toe neem hy die reën in Israel weg. Hy het vir 3 jaar die reën gestop. Koning Ahab het geglo dat dit Elia se skuld was dat die reën weggeneem is. Toe het hy vir Elia gesê, "Dit is jy wat Israel vernietig." Op daardie oomblik het Elia geantwoord. Dit is nie ek wat Israel vernietig nie. Dit is jy, koning Ahab. Jy het nie vir God geluister nie en aanbid Baal. Ek het iets om te sê. So roep al die mense van Israel, die 450 profete van Baal en die 400 profete van Ashera na die Karmelberg. Koning Ahab het gehoor wat Elia gesê het en het al die mense en profete wat afgode aanbid geroep. Tot wanneer sal hulle huiwer tussen die afgod Baal en God? Gaan julle God en Baal terselfdertyd aanbid? Kies die ware God tussen die twee. Die mense was stil nadat Elia gepraat het. Hy maak toe 'n voorstel. Ek is die enigste een wat glo in God. Daar is 450 mense wat die afgod Baal aanbid. Kom ons sit 'n koei op elke houtaltaar, maar steek dit nie aan die brand nie. Ek sal dan vir God bid en julle kan vir Baal bid. Die God wat die koei aan die brand steek, is die ware God. Kom ons speel 'n speelietjie om te sien wie is die ware God. Die mense het geskree en wou dit doen. Julle is die meeste, so vang 'n koei en berei dit voor. Begin bid en moenie die altaar aan die brand steek nie. Die mense het die koei gevang en dit op die houtaltaar gesit. Hulle het geskree en gebid van die oggend tot die aand, maar niks het gebeur nie. Toe begin hulle dans om die altaar, maar niks het gebeur nie. Ha ha ha, harder, bid harder. Ek dink julle God slaap nou. Of dalk is hy badkamer toe. Ha ha ha, gil harder, skree dat julle God sal wakker word. Ha ha ha. Elia het hulle gespot en gelag dat hulle God nie wakker word nie. Nadat die mense hom gehoor het, het hulle nog harder geskree en op en af gespring. Maar die koei het nie eers beweeg nie. Kyk, nou is dit my beurt. Mense van Israel, kom staan by my. Elia het 12 klippe voorberei wat Israel verteenwoordig. Hy het die altaar van God reggemaak. Hy het 'n sloot gegrawe, 'n koei gevang en dit op die altaar geplaas. Toe sê Elia, maak 4 emmers vol water en gooi dit op die hout en offergawes. Doen dit weer en dan 'n laaste keer. Dit is baie moeilik om vuur te maak met nat hout. Maar Elia het gesê hulle moet 4 emmers water gooi oor die altaar. Daar was soveel water om die koei. Toe dit tyd was vir die offergawe het Elia vorentoe geloop en so gebid. Here, jy is die God van Abraham, Isak en Israel. Wys vir ons dat jy die ware Here is. Wys dat ek jou dien en alles volgens u wil gedoen het, sodat die mense hier sal weet, u is die ware God. Soos Elia gebid het, het die vuur van God neergekom en die offergawe, hout, klippe en grond gebrand.
Die water in die sloot was droog. Al die mense wat dit gesien het, het hulle koppe gesak en geskree. Die Here is God. Die Here, U is God. Elia het gewys dat God die ware God is. Toe hulle weer begin bid het vir Israel, het God dit laat reën.